Hallo julle, welkom bij nog een Pinksterlesie. Hierdie week kyk ons bietjie na bekers. Julle sal onthou gister het Tannie Andri bietjie gepraat oor om jou gunsteling beker te kies. En waaroor dit gaan is dat Jesus het elkeen van ons gekies, al lyk ons anders en al is ons verskillend, maar hy is lief vir elkeen van ons, want ons allemaal is spesiaal. Nou vandag gaan ons bietjie weer verder kyk na beker. En hier het ek twee glase. Julle sal sien, hierso is lekker sweeties in, en hierso is appel in. Nou ek, as ek vir julle sal moes vra, wat een kies jy? Wat een sal jy kies? Ek dink ek weet, nee, ons allemaal sal liever die sweeties kies, dit is baie lekkerder. Maar maats, wat een is gesonder vir ons, wat een is beter vir ons? Die appel, nee. Nou, as julle het bietjie terugdink, aan voor die lockdown, toe julle nog skool toe kon gaan, weer is baie lang terug, nee. Onthou jy baie keer as juffrou dalk daarvoor kom staan het en sy sê vir jou byvoorbeeld, ons gaan vandag 'n bietjie plus en minus doen. En dink jy dalk by jouself, maar ek kan plus en minus somme doen. Ek dink nie ek gaan luister vandag nie. En dan begin jy dink aan ander dinge. Nou hierdie ander dinge waaraan jy dink is soos hierdie sweeties. Jy maak jouself vol van dinge wat jy dink jy weet of dinge wat jy self oor wat vir jouself belangrik is. Soos bijvoorbeeld jy dink dalk aan wat gaan jy pauze eet in plaas van om te luister, nee. Of wat gaan jou maats mee speel? Of wat gaan jy na skool doen vandag? En eintlik het jy niks geluister wat juffrou gesê het nie, nee. Nou die dinge wat juffrou vir ons wil leer is soos die gesonde appel. Maar maats, nou is jou koppie vol van jou eie dinge. En nou as juffrou kom en sy wil al hierdie goeders bygooi, o, gits, daar is nie genoeg plek in die koppie nie, nee. Maats, dis dieselfde met Bybel lees en luister na wat God vir ons wil sê. Wanneer ons koppies vol sweeties is, of wanneer ons onsself vol van onsself maak, ons dink aan ons eie dinge, dit wat vir ons belangrik is, is dit baie moeilik om te luister en te leer na al die gesonde goed wat God vir ons wil leer. Jy al agtergekom baie keer as mama byvoorbeeld in die aand vir jou wil kom Bybel lees en sy sê, kom ons lees bietjie psalms. Dan dink jy, ach, maar ek het hierdie psalm al gelees. Ek ken hom. En dan as mama lees, dan dink jy bietjie aan ander dinge. Of jy dink jy weet beter, nee. Dit is nie altyd so nie. En as ons daai houding gaan hê, gaan ons nie regtig hoor wat God vir ons wil sê nie. Nou kom ons gaan kyk bietjie na 'n storie van wat met een van Jesus se disippels Petrus gebeur het en hoe hy ook hierdie les moes leer. Van Abraham se tyd af was die Israeliete God se volk wat hy uitverkies het. Ons lees in die Bybel hoe God deur die eeue heen na sy volk omgesien het. Maar nadat Jesus vir ons gesterf het en opgestaan het uit die dood, het hy vir sy disippels beveel om die goeie nuus aan die hele wêreld te gaan vertel. God wil graag 'n verhouding met almal in die wêreld hê. Dit was baie moeilik vir die disippels om hierdie te verstaan. Kom ons gaan kyk na wat het een keer met Petrus gebeur toe hy in Joppe was. Petrus het een keer in 'n plek met die naam Joppe gebly. 'N End daarvandaan, in Caesarea, het Cornelius gebly. Hy was 'n kaptein in die Romeinse weermag. Hy en sy gesin het in God geglo, al was hulle nie Jode nie. Eendag het 'n engel aan Cornelius verskyn en vir hom gesê, God hoor jou gebede en weet dat jy die armes help. Stuur manne na Joppe toe om vir Petrus te gaan haal. Cornelius het dit gedoen. In Joppe was Petrus die volgende dag besig om die dak van sy huis te bid. Die Here het hom 'n groot laken wat uit die hemel kom gewys. Dit was vol diere. 'N Stem het gesê, Petrus, slag en eet een. Op die laken was net diere waarvan die Jode nie mag geëet het nie. Ek mag nie hulle eet nie, het Petrus geantwoord. As ek sê jy mag hulle eet, het die stem geantwoord, dan mag jy. Net toe kom die manne wat Cornelius gestuur het daaraan. Petrus en die ander mense in die huis is saam Caesarea toe. Cornelius se huis was vol vriende en familie. Hulle wil almal graag hoor wat Petrus sê. God het my gewys dat hy mense uit alle nasies liefhet.
God het Jesus vir elkeen gestuur. Hy is Here oor almal. Hy het siekes gesond gemaak en mense vrygemaak, het Petrus verder gesê. Hy is gekruisig en het weer opgestaan na die dood. Omdat die mense toe in hom geglo het, is hulle sondes vergewe. Net soos by die Pinksterfees, het die Heilige Gees op almal gekom en Petrus het hulle almal gedoop. Dis 'n baie belangrike les wat Petrus hier geleer het. Hierdie verhaal in Handelinge 10 van Petrus leer vir ons ook dat net soos Petrus, moet ons ook maar partykeer leer dat ons kan nie altyd gaan op wat ons dink ons weet nie, nê? En op wat ons self altyd dink en wil hê nie. Ons moet partykeer ons eie koppies bietjie leeg maak. Sodat ons kan plek hê vir God se woord en dit wat hy vir ons wil sê. Al die gesonde dinge wat hy wil hê ons moet leer. Maats, ek wil julle uitdaag om hierdie week bietjie te gaan dink, elke oond as jy Bybel lees en elke keer as jy na hierdie lessies luister of na 'n preek luister, dat jy sal onthou, maar God wil eintlik vir jou ook ietsie leer. Net soos hy dit vir Petrus wou gedoen het. En net soos Petrus, moet ons ook bereid wees om gehoorsaam te wees en daai stap te neem en bietjie ons koppies leeg maak. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat U hierdie dinge vir ons kom leer. Help ons, Here, om bietjie ons koppies leeg te maak. Om bietjie op te hou dink aan ons eie dinge en minder selfsugtig te wees, sodat ons sal oop wees om te hoor wat U vir ons wil sê deur die woord en ook deur lessies soos hierdie en preke en ander mense wat vir ons U woord bring. Dankie vir U liefde. Hou ons ook verder veilig deur hierdie week, Here. Amen. Om hierdie les van vandag te onthou, kan julle elkeen vir julle so 'n koppie gaan teken. Hy lyk nou leeg, maar ek wil hê jy moet elke aand as jy Bybel lees, 'n bietjie op 'n stukkie papier gaan skryf of as jy nog nie kan skryf nie, miskien 'n prentjie teken. Wat jy op so 'n klein stukkie papier gaan sit en hier gaan inplak. En jy gaan hierdie langs jou bed hou, sodat elke aand wanneer jy Bybel gelees het, jy al jou lessies so hier kan inskryf. En dan aan die einde van die week kan jy weer terugkyk na wat jy eintlik hierdie week geleer het. Ons hoop jy het hierdie lesie baie geniet en dat jy weer uitsien na môre aand se les. Kom ons sing nou lekker saam. Okay maats, kom ons gaan vandag lekker Jabulani saam sing. So staan op daar waar jy is, dan sing jy saam met my en Pieter. River of life, you are thirsty man. Savior, reaching out with your mighty hand. Sing for joy, O Africa, the Lord your God has stressing upon you. Sing for joy, O Africa, the Lord your God has stressing upon you now. Africa.